Stuur nou die lig in die waarheid, Here, laat dit ons lei. Ons bring by u heilige berg, by u woninge. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, ons is besonder bevoorreg om in God se teenwoordigheid te mag verskyn. God het ons met sy seun gegroet by monde van die predikant wat die seun uitgespreek het. En ons gaan nou tot lof van die Here sing. Psalm 100, strofes 1, 2, 3 en 4. En ons sing die Tosjesberuiming agter in die liedboek. Juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Psalm 100, al vier die strofes. Susters, ons loof die Here op hierdie wonderlike dag. Ons is nie altyd reg om die Here te loof nie, want ons is sondaars. En die woord van God sê vir ons, ons het ons lewens in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en het mekaar gehaat. Maar God se wet eis liefde van ons. En hoor hoe som Jesus nou die wet op in Matteus 22 vers 35 tot 40. En daar staan geskrywe, een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Nou hoekom sê hy Jesus vastrek? U weet dat die fariseërs het destyds uit die wet van Moses omtrent 600 of meer wette en gebooie uitgehaal, en nou vraag hierdie man vir hom, maar watter is nou die grootste van al hierdie wette, die groot gebod in die wet? En dan antwoord Jesus sonder huiwering en regheid vir hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nou, ons het bewus geword van hoe kwaadwillig en haatlik ons lewens is. En aan die ander kant is God genadig en hy reik altyd weer uit na ons. En ons dink aan God se liefde
Deur nou te sing, gesang 334, strofes 1, 2 en 3. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hij ons sy seun gestuur het om ons sondes te versoen. Gesang 334, al drie die strofes. En sisters, ons het nou deur ons sang, ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste bely, en die Heere verseker ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons, hy sal ons ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. En nou gaan ons geloof in die liefdevolle God bely deur die volgende. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde en van alle sienlike en onsienlike dinge. En ons glo in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waarachtige God uit waarachtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, en wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en wat mens geword het, en wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, en wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En ons glo in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, en wat gespreek het deur die heilige profete. En ons glo aan een heilige, algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. En ons bely een doop tot vergifnis van sondes. En ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die ewige lewe van die toekomstige eeuw. Amen. En nou het ons geloof in God met ons hart en met ons mond bely, en ons eer om nou deur saam te sing uit Gesang 367. Ere aan God, ere aan God in die hoogste, en vrede op aarde in die mense se welbehae.
Gesang 367. Lukas 1 vanaf vers 46 tot 56. En Maria het gesê: Ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God, my verlosser, omdat hy na my en my nedergeringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat machtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoedig is in hulle eie waan het hy uit mekaar gejaag. Maghebbers het hy van hulle trone afgeruk en gering is verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes, en rykes met leë hande weggestuur. Die dienaar, sy dienaar Israel, het hy te hulp gekom, deur te dink aan sy beloftes en ontferming, soos dit toegesê het, en het aan sy voorvaders, aan Abraham, en sy nageslag tot in ewigheid. Maria het omtrent 3 maande by Elisabeth geblei en daarna teruggegaan huis toe. Sien Louis Leipold se sterretjie. Vonkelsterretjie, vonkel, hoog in die lug, so blou. Kort is die dag en lank is die nag. Dood is jou skyn, eer die son jou verwag. Snel sal jou glans in die môre vervlou, vonkelsterretjie, vonkel, vonkelsterretjie, vonkel, hoog in die lug, so hoog. Engele daar, kan jy byna gewaar, onder die wolke,
die hemelse skaar. Elk met jou silverwit skitterende oog, fonkel, sterriekie, fonkel, fonkel, sterriekie, fonkel, lach in die lucht daarboe. Hier is dit sleg, want die dag is moes weg, oor al die veld die die nacht omgeheg. Tot as jy skyn, ja, dan kan een mens glo. Fonkel, sterriekie, fonkel, fonkel, sterriekie, fonkel, boe in die lucht so blauw. Kort is die nacht en lang is die dag, hier waar ons leven en plichte verwacht. Licht van die zon, maar toch zwart van die rouw. Fonkel, sterriekie, fonkel. Gemeente, kom ons bij je hoofde. Jere, dit is mijn gebed, niet net op kerstdag nie, maar tot ik van u van aangezicht tot aangezicht zie, mag ik mijn leven op hierdie manier leef. Net soos die baba, Jesus, hoop ik dat ik altijd zal rus in die liefdevolle arms, vertrouwend in die soevereiniteit, en soos die groeiende Christuskind, in die wijsheid van die dagelijkse leer. Mag ik u al hoe beter leer ken, met mijn verstand en mijn geest, verlangend naar je leiding. Soos die seun so getrouw, laat ik in je lucht volg. In alle tye, sachte en vet, nederig en sterk, niet bang om in die nacht te kijken, nie, ook niet lafhartig om te leien nie, en staan vir die waarheid alleen. Weet dat die koninkryk my lei na my ewige huis toe. Niet bang om te offer nie, alhoewel die koste groot kan wees. Laat ek altyd daarop let hoe u my gered het, van gebroken hart en verlore siel. Soos my opgestane verlosser, die baba, die kind, die seun, mag my lewe vir ewig praat van wie u is en alles wat u gedoen het. Amen. Kom ons sing gesang 349, gesang 349, vers 1 en 4. Kom kinders, besing met vrolijke stem en dit wat daarop volg. Ons lees saam uit Matteus 1 vers 18 tot 25. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria nog aan Josef verloof was, het het gebleik dat sy swanger is sonder dat hulle gemeenskap gehad het. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde, Josef, wat aan die wet van Moses getrou was, maar haar toch niet in die openbaar tot skande wou maak nie, het hom voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwijl hy dit in gedachte gehad het, het daar een engel van die Here in een droom aan hom verskyn en gesê, Josef, seun van David, moet nie bang wees om met Maria te trou nie,
want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Dit het alles gebeur, sodat die woord wat die Here deur sy profeet gesê het, vervul sou word. Die maag sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het en met haar getrou. Hy het egter nie met haar omgang gehad voordat sy haar seun in die wêreld gebring het nie. En Josef het hom Jesus genoem. As Kersfees kom, geseënde tyd, dan word die droë wêreld bly. Gaan harte oop, staan deure wyd, alwaar die milde invloed sprei, van vrede, vriendskap, goeie wil, wat meng in soete harmonie. Die boodskap laat ons harte tril, maar môre gaan ons weer beklei. As Kersfees kom, in vriendelikheid, in goeie Sinterklaas le vry, heers wyd en suid beminnelikheid, in kerke en stande sterk gesprei, dan, blykbaar, is daar geen verskil, die vrede vors al toegewy, warm word die wêreld doods en kil, maar môre gaan ons weer beklei. As Kersfees kom, wyd kleinigheid, vergeet van ieder se party, wyk wangins en verneinigheid, want broeders van malkaar skei, dan swyg die swak sterk geeste stil, voor vrede, engele gesang en ry, die kom so graag as ons net wil,
Maar morgen gaan ons weer betlei. Die Kersfeest, die goeie wil, die spreek tot u, die spreek tot mij. Sy boodskap laat ons harte tril. Maar morgen gaan ons weer betlei. Kom ons sing gesang 365 vers 1 en 3. Hoor die blye engele lied. In daardie tyd het daar een bevel van keizer Augustus uitgegaan dat de volkstelling in die hele rijk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serenius gouverneur was in die provincie Syrië. Allemaal het gegaan om het laat inskryf, elk een na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van David, omdat hy tot die huis en die geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde, wat zwanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. En terwijl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en om in doeke toegedraai en in een krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Gesang 353 vers 1 en 2. Die heiland is gebore soos eeuwe reeds voorspel, daar in die stad van David word hy Immanuel. Vers 1 en 2, gesang 353. Thank you.
Kersfees in Afrika. Gwari Kersfees bitter bossiepad. Die hoopse donkie om Maria weg te vat. Bethesda het 'n krippie. Oor Toerbos blink die lig. Van Kapokbos is 'n bekie vir die kerskind ingerig. Uit die noorde klink daar kore. Engele in die hemel. Die wyse manne jubel. Hier is Christus, hier is die kind. Ons bring 'n hanepoot en dadels en 'n springbokvel vir God se kind. Vanuit die ewigheid kyk God na sy lam. Daar lê Afrika se redding. Laat julle nou sy lig ontvang. Gesang 355 vers 1 en 2. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. Kersfees, die jy opperman. Drie oupas het in die vaal Karoo die ster gesien en die engel geglo. Hulle kiries en drie bondels gevat en aangestryk met 'n jakkalspad al agter die ding wat skuivend skyn. Op 'n plakkie, 'n klip, 'n syferfontein. Hulle loop toe nog 'n bietjie wes, tot waar 'n kersie brand in 'n stikkende fles en daar tussen esels en makreel die krib gesien en neergekniel. Die skaapvet, eiers en biltong nederig gelê voor God se klomp en die Here gedank in gesang en gebed vir 'n kindjie wat ook die volk sou red. En oor die hele affære het uit 'n hoek 'n broeisbantam agtertogtig gekloek. Gesang 364 vers 1, 2 en 3, herders op die ope velde. Thank you.
eens in Bethlehem, een keer in een krib, een lang tijd geleden, voordat daar was Santa en rendier en sneeuw. Een ster het op nederige begin hieronder geskyn, van een baba wat pas geboren is, wie die wereld binnenkort zal weet. Nog nooit was daar so een gezicht gehad nie. Sal die seun van een koning hierdie toestand lei? Is daar nie leers om te lei nie? Is daar nie gevechte om te veg nie? Moet hy nie die wereld oorwin en sy eersgeboorterag eis nie? Nee, hierdie verswakte kleinkie slaap in die hooi. Sal die hele wereld verander met die woorde wat hy sou sê? Nie oor mag of sy weg eis nie, maar genade en liefde en vergewe God se weg. Want slegs deur nederigheid sou die stryd gewen word, soos blyk uit die optrede van God se enigste ware seun. Wie het sy lewe opgegee vir die sonde van almal? Wie het die hele wêreld gered toe sy reis gedoen is? Baie jare het nou verby gegaan, sedert daardie nag lank gelede. En nou het ons Santa en rendier en sneeu, maar in ons harte is die ware betekenis wat ons ken. Dit is die geboorte van die kind wat Kersfees so gemaak. Die skaapwagters en die engele. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar, een engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik, toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele Here, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het." Nadat die engel van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarin en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Die koms van die koninkryk. Broers en susters, die koms van die koninkryk van God is 'n tema wat veral in Kersfeestyd baie na vore tree. Maar dan word hier die koms so half vaag gesien. Dan probeer ons dit verwerk en hanteer deur 'n klomp temas daar te stel en geskenke en die fokus op alles te plaas wat ons dink dalk belangrik kan wees. Maar die feit dat die koms van die koninkryk in hierdie tyd gevier word, moet reg verstaan word. Julle het gehoor in die gedigte wat voorgelees is. Gedigte wat praat van lang nagte,
kort daar. Gerugte wat praat van redding vir die volk. Twee gedigte geskryf deur Suid-Afrikaners wat probeer om Kersfees Suid-Afrikaans te maak. Ons het Koos Du Plessis se somer Kersfees gehoor. Om dit ook vir ons waar daar nie sneeu is soos in die noordelike halfrond nie. Alles relevant te maak, ons eie te maak. So is dit dwars oor die wêreld. Jy kan maar gaan kyk, in elke land word daar prozastukke en gedigte geskryf om Kersfees in hulle eie situasie te laat grondvat. Hierdie laaste gedig oor nie iemand wat wapen opneem en met 'n leer skare die wêreld invaar nie. Is deel van die verleentheid wat mense het. Die vraag oor die gaan ons môre weer beklei is deel van die verleentheid wat ons het om die koms van die koninkryk in ons eie lewens nie net nou nie, maar ook die toekoms in te laat gebeur. Om te kan verstaan wat is God se koninkryk, moet ons eers gaan kyk na die wêreldse koninkryk, wêreldse rykke. Dan word dit baie gou duidelik dat daar inderdaad baie state is wat vir 'n lang tyd regeer het. Die Babiloniërs is deur die Mede en die Perse oorwin. Die Mede en die Perse is deur die Grieke oorwin. Die Grieke is deur die Romeine oorwin. Die Romeine het vir honderde jare regeer, duisend jare regeer. Toe hulle deur barbare oorval en oorrompel. Daar was 'n stadium waar die Spaanse ryke magtige een was en ook so die Nederlandse ryke magtige een was, so ook die Engelse. Met die Engelse wat op 'n stadium gesê die son skyn altyd op die British Empire. Die VSA is op hierdie stadium 'n wêreldmag. Met China wat baie hard in sy nek asem blaas en waarskynlik 'n volgende wêreldregeerder kan wees. Maar elke keer is dit met militêre mag, elke keer is dit met menslike instrumente van oorwinning en oorheersing. En dis 'n wêreldse koninkryk. Oorheersing. Een groep wat oor 'n klomp ander groepe heers en oorheers. En dan telkens is dit met mag en gesag. En nie noodwendig altyd met wapens nie, maar met partykeer met woorde, geweld en manipulasie. En 'n manier om mense se gedagtes in 'n rigting te stuur wat vir hulle lekker is, wat hulle kan beheer uitoefen. Maar so is die koninkryk van God nie. Daar's 'n skare. Nie 'n leerskare nie, maar 'n skare van engele wat die koninkryk aankondig. En hierdie koninkryk is een wat nie deur swaard en mag en manipulasie daar gestel word nie, maar deur hom wat in nederigheid mens word. Filippense 2 praat van hy het sy godgelyke bestaan nie geag as iets wat hy aan moet vasklou nie, maar juis mens geword, slaaf geword, ja tot die dood toe. Daarom is dit eintlik goed dat ons in Kerstyd
gekoppel aan een zwakke baba, sal dink aan die koninkryk van God, wat deur gebreek het en steeds bezig is om te groei. Nie in landsgrense nie, nie in ekonomie nie, nie in militaire mag nie, maar in die feit, dat in al hoe meer plekke daar mense kom, wat sê, Jesus is die Here. Hy oortuig ons van sy koningskap en van sy koninkryk deur nederig vir ons te sterf, al ons sondes op hom te neem. Van sy oomblik van geboorte af is dit wat op hom wag. Hy word 'n swakke baba by geboorte. Hy word 'n swakke gebroke mens aan die kruis, aan die einde van sy lewe. En alles tussenin het uitgeloop op daardie oomblik. God se koninkryk is onstuitbaar aan die kom. Dit het klaar onstuitbaar homself bewys. God se koninkryk breek deur in elkeen van ons se lewens wanneer ons hom as die Heer en Heiland van ons lewens aanvaar en ons op die pad gaan wat hy wil hê ons moet gaan. En baie mense gaan met agterdog kyk na wat is aan die gang. Daai bantam wat so kloek is, maar die kleinlike van die mens wat agterdogtig is hieroor. Maar God se koninkryk is 'n koninkryk wat telkens weer kom en hulle gaan aanslaap teen ons. Christusfees, hé, dit was nog altyd so gewees. Maar watter poging die wêreld ook al gaan aanwend, gaan dit nie kan keer nie. Soos dit dat die wyse manne by Herodes uitkom en hy navraag doen, en omdat hulle nie na hom toe terugkom nie, laat hy alle kinders van 2 en onder vermoor in 'n poging om hierdie koninkryk te stop. Want die dwaasheid van die mens is om in agterdog na God se koninkryk te kyk as 'n bedreiging, 'n gevaar, ietsie waarvoor ons moet versigtig wees, moet bang wees. God se koninkryk kom as 'n heilsame een. 'n Wonderlike een waarin ons sy burgers word wat in heerlikheid saam met die engele skaar kan sing. Hierdie boodskap kom aan elke een van ons. Dit begin by herders in die open veld. Dit begin nie by die paleise en die rykmanshuise en die banke en al die vername instansies en plekke nie, dit begin by ons. Ons kan saam jubel oor die koninkryk wat op pad is. Alles wat gesê word oor hierdie koninkryk, dit is wat dit is en dit is soos dit is. Hy gaan heers. En hy is nie bedreiging vir enigiemand nie. Hy is juist die saligheid. Dis 'n koninkryk in liefde, in nederigheid. Koninkryk wat in ons lewens in deur breek, sodat ons nie môre hoef te beklei nie. Sodat ons nie agterdogtig hoef te wees nie.
Maar wanneer ons denkt, kan daar die zwakke baba, dan weet ons dus hoe die koninkrijk is. Weerloos tegen die wereld, maar almachtig oorwinnend tegen die zonde en dood. Weerloos omdat hij die wereld wil red. Almachtig omdat hij die wereld gered het. Ook jou en mij. Amen. Kom ons sing gesang 3, 4, 5, daarvan verse 1 en 4. Kom alle getrouwes. Ons bid saam. Trouwe Here, ons dankie dat ons koning kinders kan wees, burgers van u rijk, wat nooit tot die einde sal kom nie. U rijk wat ten spuite van menselijke mag en menselijke gezag bezig is om al hoe meer deur te breek. Gaan asseblief met ons elke een, vandag en elke dag, dra ons door u genade tot u weerkom. Amen. Ons sluit af, broers en susters, gesang 348, al drie verse. Thank you.
Ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.